Nou, ek het daarom met die iMac nou gekry dat hy baie beter afneem, baie mooier beeld en so aan. So nou kan ons go forward. Man, ek het nog nie hierdie storieetjie op YouTube vertel en ek kan amper nie glo ek het nog nie. Ou Arno van Sail, hy is mos in Namakwa. Maar hy praat stadig, jy weet, hy is een van die min Namakwalanders wat stadig praat en hy het op 'n stadium blykbaar iets in die lyn gesê van is nogal moeilik om te sê vir 'n Namakwalander wat stadig praat, maar in elk geval, dan vertel hy Jacques du Plessis blykbaar het ou Arno, hy eet glad nie groente, jy weet, hy kom nie naby dit nie, hy eet net vleis, jy weet. Nou een betrokke aand, toe is daar nou 'n klomp mense wat nou daar kuier, jy weet, en sy vrou skep toe nou maar van groente in dat dit net mooi lyk, jy weet, dat dit dan nou nie so vreemd lyk nie. En sy sit die bord so neer en hy kyk die storie so. En hy sê, "Nou vrou, die tuin goed nou."